Vir die jaar se Castle Carlton beker gaan begin. Teen die span van die Hollywood Bets Harlequins. Nou Kabille dan op die veld gelei deur kaptein Billy Greiling. Om die platform nou te lê by die vaste skram. Goeie skram deur na Kabille, het is beskikbaar. De Pre wat kan uithaal, Lester Huizen baie vlak. Verloor hy die bal in die kontak, kan omgekeerde besit wees met Claudie die het hom. Is hy oor die doellyn? Nee, beskikbaar, steelkantbeweging, Grinling uit ondersteuning aan die buitekant. Gaan dit nie nodig hê nie. Die kaptein Billy Grinling, hy's oor. Williams wat voer, weer eens daai sterk skram. Venter het hom onder beheer. Nou is dit Williams wat uithaal. Oorslaan aangee, Iman. Stamp daar 'n man in die pad uit, Xavier Iman is hoor. Dis Nakabille se tweede drie op hulle momentum te kry vir Nakabille. Nietemin Osborne, die is op die teenaanval. Oorslaan aangee met Claudie, trap terug binne toe, dan versnel hy, kan moeilikheid wees, een om te klop, en gemaklik draf hy deur JJ met Claudie onder die pale. Ondersteun deur Dupree, Boshoff, na Graaf, met Claudie, daar spasie aan die oorkant, McCurry het vir Osborne, sny terug binne toe, hoor die doellyn is dit dan Maxwell Osborne. Spasie op die steelkant, Graaf, steekskoppie, goed gelees deur die Harlequins, Her wat binne veld bly, die eerste drie dan gaan aan die besoekers in die tweede helfte, niemand anders as die kaptein Eugene Her. Grinling, Venter, oorslaan aangee na Osborne, hy spasie voor hom, en het ondersteuning aan die binnekant, dit kan net moeilikheid voorspel. Nou sit McCurry, trek sy oor op plat doellyn toe, klop daar vir Dupree aan die buitekant, en Adam McCurry die gaan oor wees. Skoon maak, oorslaan aangee, Onnie, naal daar teen die kantlyn af, voet in die wind slaan Onnie, hy gaan nie gekeer word nie, nog 'n drie dan vir die Nakabille, al te maklik teen die kantlyn af. Harlequins, vinnige tikskoppie deur Dupree, plat getrek op die 5 meter lyn, opgepik, een van die voorspelers van Harlequins, kyk daar oor die doellyn. Kutsie, klop daar die eerste verdediger, steeds is dit Kutsie, nou korte aansluiting, teruggedra deur Osborne, nie van haar eerste afstamp gehou nie, hierdie regtervleuel, hier, halwe gaping, Makapani, gaan hy kan afrond, het lyk wel so, Fortune Makapani is oor vir die Harlequins.